Die doel van hierdie video is om agtergrond te gee oor skuldbriewe as 'n voorbeeld van finansiële instrumente wat verantwoord word teen geamortiseerde koste. In die geval van 'n skuldbrief het ons twee partye, die uitreiker van die skuldbrief en die belegger wat belê in die skuldbrief. Die uitreiker reik die skuldbriewe uit aan die belegger en ontvang geld daarvoor. Die belegger belê in die skuldbriewe en betaal geld daarvoor. Die belegger doen dit om opbrengs te verdien in die vorm van rente, wat betaal word deur die uitreiker. 'N skuldbrief het 'n bepaalde termyn en aan die einde van daardie termyn verval die skuldbrief. Wanneer die skuldbrief verval, moet die uitreiker 'n bedrag geld terugbetaal aan die belegger. 'N skuldbrief het 'n rentekoers wat gekoppel is aan daardie spesifieke skuldbrief en ons noem dit die nominale rentekoers. 'N skuldbrief het ook 'n pariewaarde. Dit is byvoorbeeld 'n R100 skuldbrief. Skuldbriewe kan deur die uitreiker uitgereik word teen parie of 'n bedrag hoër as pariewaarde wat ons noem uitreiking teen 'n premie, of dit kan uitgereik word teen 'n bedrag laer as pariewaarde wat ons noem uitreiking teen 'n diskonto. Die skuldbrief word aan die einde van die termyn afgelos teen parie of teen 'n premie of teen 'n diskonto. In die boeke van die belegger sal die skuldbrief erken word as 'n belegging. In die boeke van die uitreiker sal die skuldbrief erken word as 'n las. Die rede waarom dit 'n las is, is omdat die geld op aflossingsdatum terugbetaal moet word aan die belegger. Die aanvanklike metingsreëls by aanvanklike erkenning in terme van die standpunt oor finansiële instrumente bepaal dat die skuldbrief by die belegger en die uitreiker teen billike waarde erken moet word. Hierdie billike waarde word bereken as al die toekomstige kontantvloeie wat met hierdie skuldbrief verband hou, verdiskonteer na 'n PV deur 'n markverwante koers te gebruik. Die kontantvloeie wat ons hier gebruik is die rente, sowel as die toekomstige aflossingsbedrag. Die belegging en die las word dus aanvanklik teen hierdie billike waarde erken. As hierdie billike waarde verskil van die bedrag wat die belegger regtig betaal het vir die skuldbrief, en dit kan wees teen parie, teen 'n premie of teen 'n diskonto, dan sal daar 'n dag 1 billike waarde aanpassing erken word. Daardie dag 1 billike waarde aanpassing gaan direk na wins of verlies. In die geval van 'n skuldbrief kan daar transaksiekoste wees. Dit is baie belangrik om daarop te let dat die transaksiekoste nie tussen die belegger en die uitreiker vloei nie. Transaksiekoste is 'n bedrag wat of deur die belegger of deur die uitreiker aan 'n party buite hierdie twee entiteite betaal word, aan 'n derde party, aan 'n makelaar byvoorbeeld. In terme van die reëls van finansiële instrumente waar ons 'n kategorie het teen geamortiseerde koste, sal daardie transaksiekoste by die belegger gekapitaliseer word en ook in geval van die las by die uitreiker
in die teerrekening van die las erken word. Hierdie transaksiekoste gaan dus nie direk na wins of verlies toe nie. Omdat ons die transaksiekoste op dag 1 erken in die teerrekening van die belegging of die teerrekening van die las, verander ons aan die dag 1 aanvanklike erkenningsbedrag. Dit beteken ons verander aan die PV. Omdat ons aan die PV verander, moet ons 'n nuwe effektiewe rentekoers bereken. Want effektiewe rentekoers is daardie koers wat die toekomstige kontantvloeie terugverdiskonteer na PV. Ons het PV verander, daarom verander rentekoers. Die joernaalinskrywings illustreer die aanvanklike erkenning teen billike waarde in beide die boeke van die belegger en die uitreiker. Wanneer ons na die teerrekeninge kyk, kan ons sien dat die transaksiekoste in die belegging teerrekening gedebiet word, maar ook in die las teerrekening gedebiet word. Dit is omdat die kontra-inskrywing vir die transaksiekoste bank is, 'n krediet na bank, want geld word betaal. Dit beteken in die geval van 'n belegging word die dag 1 waarde meer, maar in die geval van 'n las word die dag 1 waarde minder. Gedurende die termyn van die skuldbrief vloei daar rente in kontant vanaf die uitreiker van die skuldbrief na die belegger. Hierdie kontant rente word bereken as die nominale waarde van die skuldbrief maal met die nominale koers gekoppel aan die skuldbrief. Dit is egter nie die bedrag van finansieringsinkomste en finansieringskoste wat in die staat van wins of verlies verantwoord word nie. Die bedrag wat in die staat van wins of verlies verantwoord word, is teen 'n markverwante rentekoers. En ons bereken hierdie rente as die saldo op die teerrekening van die belegging of die las, maal met die nuwe effektiewe rentekoers nadat transaksiekoste ook in ag geneem is. Daar is nou 'n verskil tussen die rente wat in kontant vloei en die rente wat in die staat van wins of verlies erken word. En daardie verskil tussen die twee rentebedrae word teen die belegging teerrekening of die las teerrekening erken. Die rede waarom ons hierdie verskil in rentes in die belegging teerrekening of in die las teerrekening verantwoord, is sodat ons die saldo op die belegging of die saldo op die las kan aanpas tot by die aflossingsbedrag, by die aflossingsdatum. Ons gaan nie op datum van aflossing eenmalig 'n verskil tussen aanvanklike erkenning en aflossingsbedrag verantwoord nie. Daardie beweging tussen aanvanklike erkenning en die aflossingsbedrag word oor die termyn van die skuldbrief erken. En die feit dat ons dit doen, beteken dat ons geamortiseerde koste doen. Die joernale illustreer die erkenning van die rente met die balanserende syfer wat na die belegging of die las gaan. Tydens aflossing vloei daar 'n bedrag geld in kontant
vanaf die uitreiker na die belegger. En dit kan gebeur teen pariewaarde of teen 'n premie of teen 'n diskonto. Nadat hierdie bedrag erken is, sal die beleggingsteerekening sowel as die lasteerekening uitbalanseer met geen oorblywende saldo nie.